FF Plus. Agbare adjunkspeaker, ek gaan vandag so 'n lidverklaring maak rondom die hele kwessie van volksmoord of genocide, soos dit dan in Engels bekend is. Nou, 'n storm is nie 'n ding wat eensklaps losbars en dan sink dit skepe en dit waai bome om nie. Daar is tekens wat mense wat weet hoe om te kyk kan sien hier's 'n storm op pad. Nou, 'n volksmoord is dieselfde. En om daai rede is daar organisasies internasionaal soos Genocide Watch wat akademiese inligting gebruik rondom die opkoms van moontlike volksmoorde reg oor die wêreld. Daar's 10 stadia van volksmoord wat geïdentifiseer word, waarvan slegs die 9de is uitwissing. Volgens hierdie organisasie Genocide Watch is Suid-Afrika by stadium 6 van volksmoord op blanke boere, soos hulle dit stel. Nou, as ons daarna kyk, kom ons vergeet van die Kill the Boer liedjie. Kom ons vergeet daarvan of dit letterlik is of nie. Ek kan nie verseker die mense wat dood is, is letterlik dood. Maar kom ons kyk na die president wat dit nie teenspreek nie. Kom ons kyk na die president wat op een dag eksklusief en uitsluitend praat van our people, maar op 'n ander dag sê the land belongs to all who live in it. Wanneer glo mens hom? En as Afrikaners nie sy mense is nie, wie sin is ons? As die storm opkom, dan wag jy nie tot hy op jou losbars voor die voorbereidings tref nie. Jy doen dit betyds. Die Vryheidsfront sal daarmee voortgaan. Baie dankie.